Nou ja, goeiedag almal. Dit is die derde dag van 2021. En vandag het ek besef dat sonder geld 'n mens eintlik in Suid-Afrika en ek is seker in die res van die wêreld nie, maar ek dink so eintlik 'n baie groot probleem het. Want as jy oud word en jy het nie 'n pensioen nie, dan doen jy wat? Want die land sorg nie vir jou nie. Met die geld wat SASSA gee, kan jy nie eers jouself onderhou nie. As jy in Suid-Afrika siek word, selfs met 'n mediese fonds, is daar sekere beperkinge wat hulle sê, as jy nie betaal nie, kan ons dit en dit vir jou doen nie. So, dit wil vir my voorkom, as 'n mens, almal sê altyd, geld is niks. Maar weet julle wat, as jy nie geld het nie, het jy ook 'n probleem. Want alles draai rondom geld, alles kom met 'n prys. En hoe gouer in jou lewe jy dit kan besef, en hoe gouer jy iets aan kan doen, hoe beter vir jouself. Want as jy te oud is, kan jy nie medies uitneem nie. As jy te oud is, kan jy nie 'n pensioen uitneem nie. As jy te oud is, kan jy nie 'n begrafnisbolus uitneem nie. So, hierdie goed moet jy doen terwyl jy jonk is. Want as jy oud is, kan jy dit nie doen nie, want alles gaan oor tyd. So as jy huis koop, koop jy hom oor 20 of oor 25 jaar. As jy 'n medies wil uitneem op 50, gaan jy 'n hele klomp geld betaal. En dieselfde met 'n pensioen, dieselfde met 'n begrafnisfonds. So dink daaraan, as jy iets in jou lewe wil bereik, moet jy van jongs af spaar en jy moet van jongs af hierdie polisse en hierdie goed uitneem. Anderste bevind jy jouself in 'n plek waar dit beter is om misdaad te doen en in die tronk op te eindig, want daar sorg hulle ten minste vir jou. Daar kry jy kos, klere en slaapplek. Maar as jy dit nie doen nie, moet jy vir jouself sorg. Onthou net een ding, maak nie saak wat nie, onthou om altyd te sê dankie. Asseblief, jy's welkom en jouself met hierdie glimlag aan te trek elke dag van jou lewe, want dit gaan 'n verskil maak in jou lewe en in almal om jou se lewe. Lekker dag.